Jolani Labuskaghni soek moontlike trouman wat die nutsmanpligte van haar skouwers kan lig, sodat sy weer soos 'n vrou en 'n tuisteskepper kan voel. Sy moet raak gesien word. Want jy weet van al die miljoene mense daar buite wat Glam Guru kyk, is dit dalk net daai een man wat my raak sien. My trouman. Dis Glam Guru hierdie Sondag aand 5:30 op Kyknet. Mooi wees was nog nooit so maklik nie.